dit is uitbeelding van hoe ek voel oor kuns. Met ander woorde, ek wil graag, verskriklik graag betrokke wees by die proses van dit maak. En daai laat ek dit gather en saamvat met my huis, die maak wat dit fysiek persoonlik. En daar is grasies op wat soos goue lokkies en haartjies lyk. Dit is 'n identiteit wat net vir my absoluut verruklik mooi is. Nou, om dit in te weef in 'n totale kunstwerk, is vir my soos om piece by piece van jou lewe en jou herinneringe aan mekaar vas te borduur.